Nou broeders en susters, ek wil nou vanmôre vir julle sê, die lewe is 'n baie moeilike onderneming. Kom ons sê eerder vanmôre van mekaar, die lewe is 'n marathon. Dis uitdagend, dis veeleisend, dis meeste van die tyd uitmergelend en by tye selfs moordend. Op pad na die eindstreep toe, gebeur daar met baie mense soveel dinge, goed en sleg. 'n Mens kan bijvoorbeeld moeg word terwyl jy op hierdie lewenspad loop en mettertyd uit die resies begin uitsak. In welke geval jy ook met die sin en die betekenis van die wedloop kan begin worstel. Jy kan jouself bijvoorbeeld die vraag afvra, is dit nog die moeite werd om uit te hou en aan te hou? Is dit nog die moeite werd, broers en susters, om elke dag zo'n kruis te dra, elke dag die Bybel te lees, elke dag vir soveel dinge in die lewe nee te sê? Is dit prys wat aan die einde van die marathon ontvang word? Werklik al die sweet en die pyn en die inspanning werd? Is dit alles wat ek en jy vanmôre moet verduur? Is die hemel die moeite werd? Maar erger nog, in jou poging om by die eindstreep uit te kom, kan jy uit pure moegheid dalk ook struikel en val. Meer nog, jy kan in die proses ook ander mense tot 'n struikeling bring, wat op sigself weer skuldgevoelens en stringe van selfverwyte veroorsaak. Daar's so baie mense vanmôre wat aan die einde van hulle lewe kom en terugkyk en besef dat hulle soveel dinge verkeerd gedoen het en ander met hulle saam afgetrek het en verwyd hulle tot die oomblik van hulle dood toe. Nee, kyk, die lewe is nie maklik nie. En die wat dit tog reg kry om suksesvol oor die eindstreep te kom, is vanmôre by verre die minderheid. Want langs die hoofweë van die lewe lê oral ontmoedigde mense, teleurgestelde mense, mense wat hulle so muur aan die wedloop van die lewe onttrek het, wat boedel oorgegee het en net gaan lê het. Die lewe is baie beslis, nie soos iemand een keer opgemerk het, 'n stokkie lekker waaraan jy jou kan verlustig nie. Die lewe is eerder 'n taai toffie, jy kou hard en lank daaraan. Maar gelukkig, broers en susters, op hierdie pragtige Sondagmôre is daar ook mooi dinge, inspirerende dinge wat jou bemoedig en motiveer terwyl jy en ek aan hierdie uitmergelende wedloop van die lewe deelneem. En dit is eintlik waaroor ek vanmôre met jou wil praat. Ek wil vanmôre in my boodskap fokus op die dinge in die lewe wat vir jou en vir my en ander kan help om eendag suksesvol oor die wenstreep te kom. En as jy wil hoor wat dit is, lees dan nou saam met my uit 2 Korintiërs 1 vanaf vers 3. Daar sê Paulus die volgende: aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. Hy is die Vader wat hom ontferm en die God wat in elke omstandigheid moed gee. In elke moeilikheid bemoedig hy ons. Daarom kan ons ook ander bemoedig wat in allerlei moeilikhede verkeer. Ons kan hulle bemoedig met dieselfde bemoediging waarmee God ons bemoedig, want net soos daar vir ons 'n oorvloed van lyding is ter wille van Christus, is daar ook vir ons 'n oorvloed van bemoediging deur Christus. As ons dus in beproewing kom, is dit dat julle bemoedigend gered kan word. As ons bemoedig word, is dit om julle te bemoedig en te versterk, sodat julle met geduld dieselfde lyding kan verduur wat ons ook verduur. En wat julle betref, het ons 'n vaste verwagting. Ons weet dat net soos julle saam met ons deel het aan die lyding, julle ook aan die bemoediging deel het. Ons wil hê, broers en susters, dat julle moet weet van die moeilikhede wat ons in die provinsie Asië ondervind het. Die swaar wat ons moes verduur het, wat ver bo ons kragte gegaan het,
sodat ons selfs die hoop om te bly lewe laat vaar het. Trouwens, dit het vir ons gevoel asof die doodsvonnis klaar oor ons uitgespreek is. Maar dit het gebeur sodat ons nie op onsself sou vertrou nie, maar op God, wat die dooies opwek tot die lewe. Dit is hy wat ons uit so groot doodsgevaar gered het en ons weer sal red. Op hom is ons hoop gevestig. Hy sal ons ook verder red. Daartoe werk julle mee deur vir ons te bid. So sal die gebede van baie 'n seën van God vir ons bring, en dan sal baie hom daarvoor dank. Dat die apostel Paulus 'n merkwaardige mens was, met 'n baie merkwaardige lewe en bediening, lei vanmôre geen twyfel nie. Maar tog wil dit vir ons lyk as 'n mens die Nuwe Testament lees, dat die pad wat Paulus en sy mededisippels gestap het, nie 'n maklike pad was nie. Trouwens, dit is hierdie einste Paulus wat later in 2 Timoteus 4 vers 7 juis die lewe met 'n marathon vergelyk. Hy sê, ek het die goeie wedloop afgelê, ek het die wenstreep bereik. Maar volgens Paulus was dit nie kinderspeletjies om by daardie wenstreep uit te kom nie. Hier in sy brief aan die Korintiërs meld Paulus van die moeilikhede wat hy in sy lewe op die lyf geloop het. Paulus het regtig swaar gekry. Swaar tye verduur, vervolging. Hy praat van uitdagings wat ver bo sy kragte gegaan het. En in sy ander sendbriewe meld Paulus ook van die swaar beproewings en selfs die doodsgevare wat elke dag oor hulle lewenspad gekom het. Die populêre siening dat dit met Christene altyd net goed gaan, is 'n mite. Daar steek geen waarheid in nie. Maar broers en susters, net soos met nie-Christene, ervaar Christene vanmôre ook mislukkings, teleurstellings, rampe en teëspoede. Christene net soos nie-Christene word ook moedeloos. Christene net soos nie-Christene word by tye ook teneergedruk, wonder ook soms oor die sin en die betekenis van alles. Dit is daarom dus nie waar dat as jy net glo en Jesus vertrou, alles sommer outomaties vir jou sal regkom en dat jy voorspoed gaan beleef nie. Ek weet van gelowige mense vanmôre wat deur diep donker tye gegaan het. Swaar, moeilike dinge beleef het. Hulle kinders in die dood afgestaan het. Finansiële bankrotskappe beleef het. Die een operasie na die ander ondergaan het en steeds vanmôre nie 'n clean bill of health het nie. Nee, die lewe is nie noodwendig maklik, net omdat ek en jy in God glo nie. Wat egter wel waar is, en dit staan myns insiens soos 'n paal bo water, is dat 'n mens die lewe met alles wat hy na jou kant toe gooi, baie beter kan hanteer as jy wel 'n gelowige mens is. Ek weet regtig nie waar kry mense die moed vandaan om soggens uit die bed te klim en die lewe met al sy komplikasies en moeilikhede aan te durf as hulle nie in iets of iemand groter as hulle self glo nie. Kom ek sê dit weer vanmôre. Dit is altyd beter met geloof as sonder geloof. In die apokriewe evangelie van Filippus word hierdie waarheid ook op 'n baie treffende wyse verbeeld. Wanneer 'n blinde man en iemand wat kan sien in 'n donker vertrek is, sê Filippus, is daar geen verskil tussen hierdie twee mense nie, want albei verkeer in stukke duisternis. Maar wanneer die lig kom, sê Filippus, sal die man wat kan sien die lig aanskou, terwyl die blinde steeds in die duisternis verkeer. Met God en geloof in jou lewe is dit presies dieselfde. Jy kan dinge sien wat ander nie sien, jy weet wat ander nie weet nie, en jy kom soveel verder op hierdie wedloop van die lewe. Jy sien vir soveel meer dinge kans, en jou kans om aan die einde van die lewe oor die wedstryd, die eindstreep te kom en triomfantlik te sterf, is soveel beter as die man of die vrou wat nie glo nie. Vir die mens wat nie glo nie, wil die lewe soms net te veel, die stryd net te moeilik, en daarom sal hy uiteindelik uit. Paulus reken egter daar is 'n ander geheim.
in sy lewe en in sy bediening, waarom hy te midde van swaar kry en vervolging nooit gaan lê en boedel oorgegee nie. En Paulus skryf daarvan in 2 Korintiërs 1 vers 3 en 4 en hy sê die volgende: aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. Hy is die Vader wat hom ontferm en die God wat in elke omstandigheid moed gee, in elke moeilikheid bemoedig hy ons. Wat hier van sleutelbelang is, broer en suster, is die gedagte dat God nie daar ver aan jou kant is wanneer jy swaar kry nie. Dat God nie van bo af afkyk elke dag op hierdie aarde waar ek en jy in elke dag se moeilikheid moet voortsukkel nie. Nee, sê die apostel Paulus, God is die een wat hom ontferm, die skepper, die Vader, wat nie agter die wolke woon nie, maar hier by ons is. He is a God of compassion. Met ander woorde, by ons en met ons. Meer nog, sê die apostel Paulus, hy bemoedig ons so dat ons telkens nuwe moed kry om die lewe met sy uitdagings aan te pak. Daarsonder, broers en susters, kan ek en jy die stryd nie wen nie. Ek en jy elke dag moed nodig om op te staan. Ek en jy elke dag moed nodig om ons lewenstake aan te pak. Ek en jy elke dag nuwe moed nodig om die dinge wat ver by ons kragte uitgaan, om dit aan te pak en 'n sukses daarvan te maak. As jy mooi kyk na die teksgedeelte wat ons gelees het, sal jy agterkom dat die woord moed of bemoediging nie minder nie as 11 keer deur die skrywer gebruik word. Die sleutelwoord in ons teksgedeelte is dus bemoediging. En die sleutelgedagte is, in elke moeilikheid wat jy elke dag ondervind en ervaar, bemoedig God jou. Dis 'n baie troostvolle gedagte vir my in elk geval, broers en susters. Maar die vraag van môre is, hoe doen God dit? Hoe bemoedig die Here vir jou en vir my? En hoe weet ons wanneer die Here ons bemoedig? Die antwoord lê opgesluit in die woord self wat ons hier in die teks aantref, naamlik die woord bemoediging. Jy sien die Griekse woord vir bemoediging is paraklesis. En dis presies dieselfde woord wat vir die Heilige Gees gebruik word, want hy is ons parakletos, hy is ons trooster. Letterlik vertaal beteken die woord paraklesis dus eintlik om by iemand te wees, langs iemand of saam met iemand te stap. Wat Paulus dus vanmôre vir ons wil sê is, God is aan jou sy. God is met jou. God stap die pad van die begin tot die einde saam met jou en my. En as die druk van die lewe te swaar word en jy lus voel om te gaan lê of boedel oor te gee, is God daar op daardie oomblik vir jou beskikbaar. Sy krag en sy genade is vir jou genoeg. Bemoedig dit nie op 'n afstand nie, broers en susters. Hy stuur ook nie vir jou en my net goeie wense of wetenskapkaartjies in die hemel nie. God is langs jou in alles wat met jou elke dag gebeur. Nou die man in die Bybel wat kragtig van hierdie waarheid kan getuig is Paulus, maar daar is ook 'n ander man in die Bybel wat dieselfde getuienis het. En hierdie man se naam is Elia, die profeet. Met hom het dit skynbaar ook altyd nie net goed gegaan nie. Trouwens, ek wil dit vanmôre onderstreep, dat mense wat vir die Here werk, mense wat hulle lewe vir die Here gee, mense wat hulle lewe wy in afsondering vir die koninkryk van God, met hulle gaan dit nooit net altyd voor die wind nie. En onthou dit gerus maar volgende keer wanneer mense met hulle gewaande voorspoedsteologie by jou voordeur kom klop. In 1 Konings 19 in die Ou Testament lees ons dat hierdie baie besonderse profeet op 'n keer ook so baie diep insinking beleef het. Hy was dus 'n mens net soos ek en jy, vlees en bloed. Want 'n swaar druk op hom gelê is, het hy soms gevoel hy wil knap. En Elia se insinking het vreemd genoeg gekom op 'n oggend
toe hy 'n slegte boodskap ontvang het. Die mense het vir Elia laat weet, hy moet vlug. Jezebel is op jou spoor. Soms vat het een enkele telefoonoproep, of een teksboodskap op jou selfoon, om jou lewe op sy kop om te keer. En hierdie negatiewe berig aangaande Jezebel het juis op 'n tyd gekom toe die profeet se lewe nie op sy hoogtepunt nie, maar op sy laagtepunt was, toe Elia moeg was en afgevoel het. Dus dan, broers en susters, wanneer ek en jy die vulnerabelste is, wanneer ons voel ons kan dinge nie hanteer nie. En die Bybel sê Elia het bang geword om te wille van sy lewe gevlug. Daar by Beersheba in die woestyn het hy toe onder 'n besembos ingekruip en gewens om dood te gaan. Elia gee boekel oor. Elia trek sy toga uit. Elia sê genoeg is genoeg. Hierdie was Elia se diepste laagtepunt. Miskien het jy ook al so gevoel. Jy het gevoel ek gee sommer net boedel oor. Ek gee die stryd gewonne. Ek het dit my beste shot gegee, maar dit het nie gewerk nie. Miskien voel jy op dieselfde oomblik vanmôre so. Jy sit dalk 'n bietjie vanmôre moedverlose vlakte. Mense het al hoeveel keer vir jou gesê jy het soveel om voor te lewe. Jy het jou pragtige vrou, jou pragtige kinders en jou pragtige huis en jou wonderlike werk, maar al wat jy sien is verlies op verlies, dinge wat aanhoudend net met jou verkeerd loop. Vriende het al vir jou gesê, man, jy moet jouself net weer 'n slag 'n bietjie reg ruk en jou senuwee tel, dan sal jy sommer weer beter voel en jy sal weer moed hê om met die lewe aan te gaan. Jy het dit al probeer. Male sonder taal. Maar vriend genoeg, dit het nie vir jou gewerk nie. En dis dan, broer en suster, wanneer die versoeking om menslik groot word, om onder die besembos te kampeer, om die besembos jou permanente tuiste te maak, en gedurig in jou lewe met 'n depressiewe uitdrukking op jou gesig rond te loop, om maar te bly lê waar jy is. Maar dan verskyn die Here aan Elia. Juis in 'n oomblik van sy diepste laagtepunt maak God sy opwagting en kom skuif hy as het ware langs Elia oor die besembos in. Hy steek nie vir Elia en hulle 'n preek af nie. Hy sê ook nie vir Elia, dis nou tyd om homself reg te ruk nie. Die Here gee vir Elia 'n nuwe werksopdrag. En dis die verrassende van hoe God werk. Dat God nie kom in jou baai nie. God kom fluister nie iets in jou oor nie. God kom wys nie met sy vinger iewers op 'n Bybelteks in die Ou en Nuwe Testament nie. God kom gee vir Elia 'n nuwe werksopdrag en sê Elia, daar's nog soveel doel en betekenis in jou lewe. Daar's soveel dinge wat jy nog moet gaan doen. Daarom lees ons in die Bybel, die Here sê vir Elia onder die besembos gaan salf vir Hazael tot koning van Aram. En terwyl jy op pad is soontoe, gaan salf ook sommer vir Jehu, seun van Nimsi tot koning van Israel. Elia, jy kan nie hier lê nie. Jy's 'n man met soveel gawes en talente, daar's soveel moontlikhede, daar's soveel nuwe dinge wat jy nog moet gaan doen. En die Bybel sê nadat Elia klaar geëet en gedrink het, het hy opgestaan. En kon hy 40 dae, 40 nagte loop tot by die berg Horeb toe. God is so deur Elia so deur God se teenwoordigheid aangeraak. Hy is so geïnspireer dat hy uit sy ellende kon opstaan en weer kon aangaan. En dis 'n amazing stuff, broers en susters, jy kan dit gerus weer gaan lees. Die punt wat ek eintlik vanmôre wil maak is, met geloof in God, kom ek en jy soveel verder in die lewe. Wanneer ons aan God vashou, wanneer ons weet God is met ons, saam met ons op die pad, stap hy as het ware langs my, is dit soos 'n energie-inspuiting wat jy kry. Jy kan nie die krag om op te staan wanneer jy plat geval het. Nou ek het in my lewe ook al die porsie van teleurstellings en beproewings beleef. En die groot dit is nog lank nie verby nie. Ek dink dit sal deel wees van my lewe tot en met die dag wanneer ek die laaste asem uitblaas.
Maar weet jy, broers en susters, wat ek vanmôre vir jou kan sê, dit was juis in sulke tye, wanneer ek my diepste laagtepunte beleef het, wat ek die teenwoordigheid van God ervaar, en dat God se teenwoordigheid my geïnspireer en gemotiveer het om weer aan te gaan. God het in sulke tye van my moed gegee, en dit was nie soseer wanneer ek die Bybel gelees, of wanneer ek gebid het, of wanneer ek 'n mooi preek of 'n vrome gedagte gehoor het nie. Dis net wanneer God in sy stilligheid by my was, in my studeerkamer, saam met my motorkar gery het, wat my weer opnuut moed gegee het, perspektief gegee het, op die pad vorentoe. En dit bring my by die tweede punt wat ek vanmôre wil maak. Paulus sê in vers 4, daarom, omdat God ons bemoedig, daarom kan ons ook ander bemoedig wat in allerlei moeilikhede verkeer. Ons kan hulle bemoedig met dieselfde bemoediging waarmee God ons bemoedig. Jy sien dus, broers en susters, bemoediging eindig nie by jou en by my nie. God bemoedig jou nie op jou lewenspad sodat jy beter kan voel of die wedloop van die lewe kan voltooi nie. Hy bemoedig jou aldus Paulus sodat jy op jou beurt weer ander kan bemoedig. En dit, myns insiens, maak die evangelie van Jesus Christus soveel anders. Want dit gaan nie oor my en hoe ek uiteindelik by die eindstreep uitkom en hoe ek uiteindelik triomfantelik by die poorte van die hemel instap nie. Maar hoeveel ander medegelowiges, ander medereisgenote, ek kan help om saam met my uiteindelik by die hemelpoorte in te gaan. En hoe nodig is dit nie juis vir ons tyd nie? Mense het oor die laaste paar jare in ons land toenemend meer negatief en pessimisties geword. Dinge het in 2017 vir baie mense by die werk en die besigheid, by die huis en sommer oral net sleg uitgedraai. Ek hoor gereeld nog mense wat praat van verlede jaar was die slegste jaar van my lewe. En in hierdie tyd soek mense naastiglik na positiewe dinge. Mense wil graag die positiewe dinge hoor, dit wat hulle kan opbeur, nuwe moed sal gee, sodat hulle die wedloop in 2018 suksesvol kan hardloop. En dit is waar ek en jy inkom. Dis waar ek en jy vanmôre in die prentjie pas. Want jy sien, volgens Paulus wil God ons gebruik om ander te bemoedig wanneer die pad vir hulle te lank en te swaar geword het. Die boodskap vanmôre is juist, kyk weier as jouself, kyk weier as jou eie situasie, kyk weier as jou eie swaar kry. En jy hoef nou nie juist vanmôre 'n baie uitsonderlik begaafde mens te wees om so iets te kan doen nie. Al wat jy moet doen, broer en suster, is om daar te wees wanneer ander jou nodig het. En hierdie is sekerlik die belangrikste boodskap wat ons kan deurgee vir 2018. Wees daar vir iemand anders. Wanneer iemand anders wat jy ken of van weet, vanmôre onder die besembos lê, kan jy doen presies net wat God met Elia gedoen het. Gaan skuif langs so iemand in. En dis meer werk om dan net stil onder 'n ander mens se las in te skuif, as om 'n ellenlange teksboodskap met 50 Bybelversies te stuur. As ek die dag regtig plat op my rug gaan lê en regtig moedeloos is, wil ek nie hê jy moet vir my uit die Bybel quoteer nie. Ek wil ook nie hê jy moet vir my een van Joyce Meyer se pragtige mooi geestelike boekies lees nie. Dit sal my dalk meer depressief maak. Wanneer ek die dag op die vloer lê en die telling is al by 3, 4 en 5, sal ek waardeer as jy by my kom kuier. Sal ek dit waardeer as jy saam met my kom koffie drink. Sal ek dit waardeer as jy net daar is vir my in die tyd waarin ek swaar kry, wanneer ek sukkel om self kop bo water te hou. En dit, broers en susters, buur die meeste mense op. Die Franse filosoof Albert Camus het dit mooi uitgedruk, presies hoe ek vanmôre daaroor voel. Hy het gesê, "Don't walk behind me, I may not lead.
Don't walk in front of me, I may not follow. Just walk beside me and be my friend. Wanneer iemand by die werk, of in jou vriendekring, of waar ook al, moedeloos en te neergedruk voel, en nie meer lus is om aan te gaan nie meer die glimlag van die lewe ervaar nie. Moenie nie daar ontstaan en praat nie. Moenie vir so iemand preek nie. En moet in hemelsnaam nie 'n klomp Bybelversies die een na die ander aanhaal of ophaal nie. Wie is daar vir so iemand? Just walk beside him and be his friend. Buur mense op in jou teenwoordigheid en met jou bereidwilligheid om saam met hulle te pad te stap. Verlede jaar was daar 'n berig in die koerant wat my siel diep geraak het. Tydens die Suid-Afrikaanse landloopkampioenskapsbijeenkoms in Potchefstroom het 'n swart atleet, een Paul Mitchell, in die moeilikheid beland toe sy bene hom nie die laaste 6 kilometer van die wedloop wou dra nie. Een van die ander atlete wat van agter verbygekom het, die ene Roland Oosthuizen, het gesien die atleet gaan dit nie maak nie. En in plaas daarvan om aan homself te dink en om by die eindstreep te kom, in plaas daarvan dat hy maar net verbyhou, het hy hierdie ander atleet gaan ophelp en hom tot by die eindpunt ondersteun. Dis maklik om koue water oor ander mense se geesdrift te gooi. Dis maklik om ander mense te kritiseer. Dis maklik om ander mense te bespot of af te kraak. Dis baie maklik om oor ander mense se drome en ideale te lag. Dis baie maklik om ander mense in 'n negatiewe lig te stel. En daarom is die wêreld vol moedelose mense. Ek en jy en die ander broers en susters word vanmôre opgeroep om ander op te beur. Hulle aan te moedig en hulle te ondersteun om ook by die eindstreep uit te kom. 'n Enkele woord van lof of dank, of waardering, of humor, het al talle mense op hulle voete gehou wanneer hulle knieë wou knak. Ja, gesien is hulle wat bereid is om met hulle volgehoue teenwoordigheid en betrokkenheid ander weer op hulle voete te help. Sulke mense is voorwaar engele in menslike gedaante. Maar ek wil sluit met 'n baie besondere teks in die Nuwe Testament. En hierdie teks is 2 Korintiërs 7 vers 5 tot 7. Daar skryf Paulus die volgende. Hy sê toe ons in Macedonië gekom het ons geen rus of duur gehad nie. En van alle kante af was daar druk op ons, van buite onenigheid, van binne sonde. Maar God wat die neerslagtiges opbeur, het ons ook opgebeur deur die koms van Titus, en nie net deur sy koms nie, maar ook omdat julle hom opgebeur het. Juist toe Paulus en sy medegelowiges in die diepste laagtepunt in Macedonië bereik het, maak Titus sy verskyning. Ek weet nie wat 'n soort tipe mens was Titus, of wat 'n soort geaardheid hy gehad het nie. Maar broer en suster, hy kan blyklik daardie iets in hom gehad, wat moedelose mense weer moed gee. Wat die ingesonkenes weer laat glimlag. Wat mense weer die hoop gee, daar is iets anderkant my probleme en my swaar kry. Die gevolg is, toe Paulus en hom by die deur sien inkom, was dit asof God saam met hom ingestap het. En skielik het daar vir almal 'n lig opgegaan. Die hele atmosfeer het sommer daar in Macedonië van negatief na positief verander. Het jy mense al so opgehoor? Was jy in staat gewees om by iemand te buk of te gaan sit? En dan 'n halfuur of 'n uur daardie persoon so moed te gee, dat hy sy kans gesien het vir die lewe. Bring jou teenwoordigheid by ander en jou betrokkenheid by mense, nie net noodwendig jou vriende nie,
maar mense weier as dit in die breë skoop is, bring dit vir hulle altyd lig en hoop. Of as ek jy maar net aangename mense, 'n nice ou om mee te gaan eet en te kuier, but that's just about it. Kyk die slag om jou heen. Kom ons kyk in hierdie klein gemeentetjie weier as net die 4 mure van die saal. Sien jy vanmôre die strak en bekommerde gesigte? Elke môre wanneer jy op die N1 ry, wanneer jy die kantoor instap, hoor jy die klagte en die sugte van mense of ons ore al doof? Dan is my oproep vanmôre aan jou in 2018 om 'n verskil te gaan maak daar waar dit nodig is. Moenie mense uitsoek wat bekend staan as die sterk atlete met wie jy saamhardloop en wie se slipstream jy gedurig bly, sodat jy seker maak jy kom by die eindstreep uit nie. Maar draai uit en gaan kniel by die mense wat uitgesak het, die swakkes, die moedeloses, die teneergedruktes, die mense met die probleme wat hulle nie kan wen nie, en help hom op. Gaan doen dit in hierdie week. Sit jou skouer, jou hand op iemand se skouer. Of gee iemand 'n drukkie. Weer hulle op met jou sout besprinkelde woorde. En maak in die lewe in die komende week vir iemand daar buite die lewe 'n beter plek. Met alles wat op die oomblik in die Weskaap gebeur, broers en susters, en die toekoms oor 'n maand of 2 van nou af lyk vir ons almal donker. Wat gebeur wanneer die kraan droog is? Besigheidsmense sit in sakke as. Wat word van my besigheid? Die boere sê dat daar geen vrugte aan die bome wees nie. En mense is toenemend al meer moedeloos. Wat word van my besigheid as dinge so aanhou en aanhou? En om daardie rede sê Paulus vanmôre vir ons, die geheim lê daarin. Dat wanneer jy op 'n punt kom dat jy voel die pad is te lank, die pad wat ek dra is te swaar, en jy gaan sit, want jy weet is God in sy teenwoordigheid daar, om jou op te beur. Ek onthou die dae en die oomblikke in my lewe, waar ek in die studeerkamer God se teenwoordigheid ervaar, en ek kon geen antwoord in die Bybel kry. Geen teks kom met my praat. Geen kaartjie van bemoediging wat ek lees stel my op nie. Geen boek wat ek van die rak af haal gee vir my 'n antwoord nie. Maar die wete God is hier by my en met my. Ek het my ook net die krag gegee om op te staan en aan te gaan en steeds te bly loop soos vanmôre. En wanneer ek en jy deur God bemoedig word, kan ons as bemoedigers, sê Paulus, op 'n Sondag by mekaar kom. En die bemoediging met mekaar deel. En dis die opdrag van die Here. Julle wat bemoedig is, gaan môre uit na die werksplek toe, na die winkel toe, na die plekke van vermaak toe, na die gimnasium toe, na die sportveld toe, na die universiteit en die skool toe. En gaan weer hulle op.